Ja, ek is Renier Zietsman, de afslaer Lewenawe in Hemelsdorp kantoor. Ek het 1974 matrikuleer by Malo Landbouskool en daarna direk in die Lewenawe bedryf ingegaan. Ek het my eie kantoor in Hemelsdorp begin in 1984 en het vir 30 jaar winsgewend gedryf tot het ons verkoop het aan BKB. Ek is Gail Botha en ek is 'n plattelandse eiendomsagent vir Home Hectare. Ek is nou al so 2 jaar in die plattelandse eiendomsmark, baie langer in die residential eiendomsmark. Ek het Renier ontmoet so 2 jaar terug en saam met hom die plattelandse eiendomme. So ons is meestal in die Ooskaap, Port Elizabeth, Humansdorp, Hankie Petensie, Loerie, Oosterbaai, St. Francis Bay, maar ons gaan ook so wyd soos die Weskaap. Ons het eiendomme in Swellendam, in Heidelberg en ons het onlangs 'n tender gedoen in Oos-London. Ons doen baie navorsing wanneer ons 'n plaas inkry, weet oor die area en die tipe eiendom wat ek moet bemark. Van uitbreidings en hoe kan hy sy potensiaal van sy plaas verhoog en wanneer om wat te bemark. So, daar's iets ekstra wat jy bring na die tafel. Ek dink dit help om 'n passie en liefde vir die landbou te hê. Ek wil graag die beste in my lyn wees vir die dag. En dit hou my geïnspireer elke dag. Vir my is dit net lekker om daar buite te wees. Ek is presies 'n buitepersoon. Om op perd te gaan ry op 'n plaas is my lekker. Die mense, hulle is so warm en hulle nooi jou in en daar's altyd 'n koppie koffie of 'n beskuitjie of 'n koeksister wat jy kan eet. Dit is net vir my altyd lekker om 'n plaas te gaan wys met plattelandse mense. Vir my is dit baie belangrik om eties te wees en kliënte moet sien dat ons professionele diens aan hulle verskaf het en dat ek eiendom aan hulle verkoop het wat hulle meer gelukkig is. Kyk, as ek op 'n plaas opstap, sien ek die potensiaal en die moontlikheid van uitbreiding, so ek kan dit vir my kliënt bied omdat ek my area baie goed ken.